Hierdie program word geborg deur DigiCards. Baie welkom weer by die hart en siel van die tuinroete. Ons kuier vandag hier in 'n pragtige woonstel saam met Andrei en Maggie Minnie. Baie dankie vir julle tyd. Baie dankie. Ons het begin dink aan wanneer 'n mens ouer word, het mens altyd hierdie ding wat jy nie seker is oor diensbaarheid nie. Mens werk hard en jy het allerlei goed wat jy besig is mee. En dan skielik dan tree jy af, maar jy's nog reg en jy wil nog goeders doen. Toe het ons besluit vandag om 'n bietjie te kom kuier met 'n koppel wat hulle diensbaarheid nogal op 'n baie ernstige level het. Julle twee, julle is twee doenige mense hier by Harmonie. Vertel ons 'n bietjie hoe het julle hier uitgekom? Wanneer het julle loopbane gestop? Ons het nou nog nie gepraat oor julle loopbane nie, net wat julle nou doen, maar ek wil graag weet, waar kom julle vandaan? Ek was in die bandebedryf al die jare. Ek het vir Michelin en vir Bridgestone bande gewerk en ek was in die landbou en die grondverskywing afdeling. Met ander woorde, die groot wiele. Al die groot goed was my passie en ek het toe nou, toe ons nou aftree, ek het altyd gesê, as mens werk, dan werk jy vir 'n doel en jy werk vir 'n werkgewer en jy moet 'n salaris verdien. En dan kom jy op die dag wat jy begin aftree, dan verander jou prentjie. Hy Want doen. jy het jou doel gedien in die lewe vir 'n werkgewer, vir wie wat jy ook al gedoen het. En toe het ons 'n karavaan gekoop en besluit ons gaan nou kamp. Ag, Ons gaan nou nie, ons sit in die in so alles Durban. verkoop, alles Alles volslag. Wow, julle twee Afgeskaal. is awesome. Ek hou daar. Ja, Ons het nie bagasie saamgevat nie. Al die bagasies van die Mens skouers af. gaar te veel. Absoluut. Ons het in Durbanville gebly in 'n plek daar en toe het ons op 'n plaas gaan bly in Elgin en toe ons die karavane goed, ag, toe ons nou die huis en goed nie meer het nie, toe het ons 'n karavaan. Daar's En toe het ons nou hierdie kant toe geskuif en ons wou graag Suid-Kaap toe gekom het en toe het ons nou vir so 'n totaal van omtrent 5 jaar het ons nou in 'n karavaan gebly. Geen meubels gehad nie. Alles het na die kinders toe gegaan en so voorts en Hoe het weggegee. jy gevoel daaroor, Maggie? Was jy net so reg soos hy Weet om hierdie jy, ding te ons pak? is natuurmense. Oh, wat Weet was jou jy- beroep gewees? Jy het gepraat van iets van interieur. Ja, maar ek was sekretarieel. En toe het ek 'n bloemisteplek gehad, toe was ek funksiekoördineerder en ek was 'n model, ek het modelskool Busy gehad. bees, al twee van julle. Ja. Busy bees. Ag, dis So wonderlik. dit is net in die natuur, daar grootheid se opstaan is net so wonderlik om. En om in 'n karavaan net in die oggende op te staan en te dink, I don't have to be anywhere today. En dit is Heerlik. so. Daar's om iets omtrent aftree as jy op daai situasie En kom, weet né? jy, aan die ander kant, dan besef jy eintlik, dis wonderlik om aardse goed te hê. Ek meen, is gerieflik. Ons het dit geniet. Dit was lekker geweest, maar om op 'n plek te kom wat jy eintlik besef, dis die mense wat die belangrikste is. Dit begin dit al hoe meer. Inskop. Dis mense wat, dis hulle siele. Hoe voel jy? Is jy okay? Dis vir ons belangrik. En dis waar julle nou sit Dis hier waar in ons nou Harmonie. is. En toe, ons het regtig, die pad is vir ons oopgemaak. Vertel my Regtig. van julle koffiewinkeltjie en dan O. jy het ook 'n klein boetiekie. Vertel eers vir ons, wat het julle inspireer om dan hierdie diensie op te tel hier? Ja, ons het toe ons na Harmonie toe kom, toe ons bly nou 'n jaar hierso. Toe ons het 'n weekie gebly. Toe sê ek vir Maggie, weet jy, ons kan nie so bly nie. Ons is nie gewoond om te sit en net te sit nie. Dis sielsdodend. Ons jy wil kan iets nie. doen. Ja. En ons het begin rondbeweeg onder die mensies. Ons het baie vriende gemaak intussen tyd. En toe besluit ons toe ons wie ons wil diensbaar wees. Ons wil ons tyd gee Nog meer as die vir ons rondry. medemens hier waar ons bly. Dit is anders as die kamp. daar- Die kamp het jou besig gehou op ander maniere. Dis al daai elemente wat daar was. Dis die wind. Ja, kampering is buite. Jy's die hele tyd jy besig weet, om seker so- te maak jy's okay. Ja, Ja. Is nie dat jy daar gaan sit het nie. Kamp is kamp. Ja, sy Jy werk. moet altyd kyk En dat alles in skoonmaak en plek is vee as en daar dinge wind doen. opkom of as daar reën kom of net jy wil net lekker wees. Dis nie 'n En cozy jy- plekkie nie. Ja, en jy Absoluut. ontmoet die wonderlikste mense, want die plekkie waar ons was is ons ouderdom mense. Daar's net 10 families gewees. Okay. En Groot jy raak soos bande 'n familietjie. gesmeer Kyk, in die daar. week werk almal. Jy het nog steeds daai roetine. Vrydaande is nou by die kampvuur en 'n braaivleis en 'n wyntjie. O, So dis heerlik heerlik. geweest. Ja. En toe het ons nou begin betrokke raak. Ons het die mense begin intrek. Ons het nie rondgeloop. Dan sê ek vir Maggie, weet jy, die mense is hierso, hulle het eintlik niks om te doen nie. En ek en sy het besluit, maar ons moet iets doen wat ons die mense kan betrokke kry. Toe kom die boutique ding op dat hulle besluit hulle het 'n gedeelte daar by die dienssentrum wat hulle gaan verander en ons dink toe goed, okay, 'n boutique sal die ideale ding wees en hulle het toe nou vir Maggie gevra om die boutique vir hulle oop te maak. Ekskuus tog, ek het eintlik aangebied. Toe sê ek dit kan net goed wees. En Wat het hulle toe op daai stadium verkoop by die boutique, as ek mag vra? Nee, nog wat niks nie. Boutique, wat? Niks nie. Daar's Was net 'n niks spasie. nie. Is 'n spasie en klere wat hulle ontvang het. Ek's met jou. Dis wat toe nou Dis reg. oorgeskakel het. Toe het hulle 'n Ek is plekkie al reeds voorberei om te begin, maar niemand hierdie goed span nie. Die oomph. Die oomph om of hulle is die vroutjie is dalk te besig geweest, jy weet. Toe sê ek, weet jy, ek sal dit doen. Daar sy. En ag, ek het hom begin en En wat dit was verkoop ons nou in die lekker. boutique? Weet jy, ons het breekware, ons het beddegoed, ons het gordyne, ons het klere, ons het skoene, ons het ietsie van alles. En is dit vir die publiek Vir as well as, of is dit nou net vir die mensies hier, of is dit reeds hulle wat hulle goedjies uitsit straat toe? En is pre-loved. Oh, Pre-loved. So dit is vir die mense, enige iemand, vir die publiek, enige iemand kan kom. Daar sy. Ook daar is mense wat die hoof van die ACVV hier by ons, sy sal ook vir mense gee wat tekort het. Jy weet, of ook iemand wat na 'n ander skool toe gaan. Miskien gaan help met skoolkleertjies of T-shirts. Jy weet, so daar moontlikheid is altyd oop. Daar's Oop. altyd hoop. En jy het nou die koffiewinkeltjie. Vertel ons gou van jou spyskaartjie, laat die mense daarom weet. Toe sy nou die boutique oopmaak, die eerste week het sy oopgemaak. Ons het op die 31ste Januarie het ons opening gehad wat ons 'n groot modeparade gehad het. Nogal Ja, sy met het al die klere uit die boutique uit. Ja, alles Ag, uit die ons moes hier boutique uit gewees het. en die dames van Harmonie was die manekyne geweest. Hulle is oulik. Dit in was seker so 'n gelag. En die mans was die modelle geweest. Die mans het ook gemodelleer met die mansklere. En toe dit nou oop is, toe 'n week daarna toe sê vir my, maar hier kort iets. Die gebouetjie of die gedeelte van die gebou is te klein. Hier moet iets gebeur. En ek sê vir maar kom, ons maak 'n koffieshop oop. En nou gaan praat ek met die bestuur. Die bestuur dink is 'n goeie idee. En ek begin tafels en stoele bymekaar maak en my eerste Vrydag het ek musikante hier gekry. Toe sê ek vir haar, toe die koffieshop nou verby is, die Vrydag, toe sê ek maar ons kort nog iets. Ons kort musiek. En die volgende week toe hardloop my breins weg met my kop en ek besluit maar ek gaan musiek maak hierso. Maar hoe kry jy my musiek by 'n koffieshop? En ek kry toe nou vir Petrus, is 'n ou wat trekklavier speel. En hier's 'n tannie hier by ons, sy speel klavier. En is dit nou elke Vrydag by die koffiewinkel? Elke Gaan ons Vrydag. musiekie kom luister? Ja, baie. Oh, how awesome. En toe Petrus het daar gekom met sy trekklavier en die tannie wat hierso is, sy het ook 'n trekklavier en die twee daar bo by mekaar gekom en daar kom 'n vriend van my, ou Henro. En Hendro kom sit daar en hy kom drink 'n koffie. Ek sê vir hom, Hendro, waar is jou viool? Hy sê, is by die huis. Ek haal die ding. En Jy kan nie nou is hiernatoe hy kom ook sonder daar jou op viool nie. Vrydag. En hy ry huis toe met sy Dis skootertjie en hy kom fantasties. terug met sy viool. En daar is Ja, het julle nou hy en musiekie Petrus en die tannie met haar trekklavier, toe, soos hulle sê, hulle jam. Hulle jam 'n bietjie. En is julle besig op 'n Vrydag? Trek Ons is hulle die besig. mense? Is Lekker dit? besig. Ons Nog nie doen baie nie, maar ons Hoe lank is julle nou oop? Jou koffieshopie is So ook 2 so maande. 2 maande. Ek is Okay, drie so die maande. mense moet kom kyk. Hulle Ja, moet kom, hulle moet maar kom weet jy, support, ons né? soek voete. Yes. Daar is voete, maar daar is nie genoeg nie. Maar ons is op die hoek van Meadstraat en Victoria Straat. So dis maklik om te kry. So ons soek nog Absoluut. voete. Maar ons is op die einde van ons kuiertjie. Ons Baie kan nog dankie. regtig aangaan en dankie. aangaan en aangaan. Was lekker geweest. Jy Baie moet dankie Vrydag julle kom twee. kuier, veral by die koffieshop. Absoluut. En kom kyk wat het Maggie in haar winkeltjie. Kan Dankie vir julle tyd en Plesier. ook net blessings vir alles wat julle Baie uitreik aan die dankie. ouer Baie mense. So vir dankie. julle ouens by die huis, moenie gaan sit nie. Bly besig is die gesondste ding om te doen. Tot 'n volgende keer, dan kuier ons weer. Totsiens.